Met ander woorde, wat Jesus daar, toe Jesus na hom kyk, toe kyk hy hom met 'n intensiteit. Toe kyk hy reg deur hom. Toe kyk hy in sy binneste. En hy sien iets. En hy sê vir hom, een ding kom jy kort. Jesus kyk en hy sien hom. Hy sien wat hy is aan sy binneste. Ek wil vir u sê, vandag sit ons hierso. Dieselfde Jesus kyk deur u. Hy sien wat in jou binneste is. Hy sien wat jou vashou. Hy sien wat jou terughou om nie te wees wat God jou wil hê om te wees. En hy kyk en hy sê, "Om een ding kom jy kort. Gaan, verkoop alles wat jy het en gee dit aan die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan hier, neem die kruis op en volg my." Ons het verlede week gepraat oor die onredelike wil van God. This is another instance of the unreasonable will of God. Where God says to him, where Jesus says to him, if you really want to be in the kingdom, if you really want to be in heaven one day, go and get rid of all your stuff. Go and sell everything that you have. Give it to the poor. Don't even put the money in the bank. Give it to the poor so that you have nothing. Then come and take up the cross and follow me. Do you think that was reasonable of God? No. Reasonable of Jesus to tell this rich young man, gaan verkoop al jou goeder, gee dit vir die armes. Kom dan, vat jou kruis en volg my. En jy sal 'n skat in die hemel hê. Wat het hy gedoen? Maar hy het trede geword met die woord en beproef weggegaan, bedroef weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Toe kyk Jesus rond en sê vir sy disippels, hoe beswaarlik sal hulle wat goed besit, en ek wil dit net omdraai, hoe beswaarlik sal hulle wat deur goed besit word, in die koninkryk van God ingaan. En disippels was verbaas oor sy woorde. Maar Jesus sê vir hulle, kinders, hoe swaar is dit vir die wat op hulle goed vertrou om in die koninkryk van God in te gaan? Dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te gaan as vir 'n ryk man om in die koninkryk van God in te gaan. En hulle was uitermate verslaan en vir mekaar gesê, wie kan dan gered word? En dan kom hierdie gedeelte. Maar Jesus het hulle aangekyk. Wat is daai aangekyk? Maar Jesus het hulle aangekyk en daai aangekyk sê, to fix the eyes for a moment on an object. It speaks of a characteristically searching gaze turned on an individual. Jesus het hulle aangekyk met dieselfde intensiteit wat hy daardie jong man aangekyk. En hy het gesoek wat is in julle harte. En geantwoord, by mense is dit onmoontlik, maar by God nie. Want by God is alle dinge moontlik. Nou, dit ek gaan kyk, with men it is impossible. With God all things are possible. Wat sê hy dan? The preposition is para. Nie paras nie. Para. Paras spring in die water en paras ding wat spring, wat spring. Spin in die water en maar hierdie is para. That means alongside, besides the presence of, that is, take your stand beside man on the question of riches, and it is impossible to be saved. But take your stand beside God on the matter, and the formerly impossible becomes possible. So that's it. You say, wow! Hoe wonderlik is dit?
Met God aan my sy, sê Dawid, spring ek oor 'n muur, loop ek 'n bende storm. Met God aan my sy, is daar niks wat my kan vang nie. Dan is ek meer as net 'n dapper muis. Dan is ek groot in my binneste, dan het ek soos Leon gesê, dan het ek die leeu van Juda wat binne in my woon. Amen. En John 1:35. Again the next day afterward, John stood with two of his disciples and looking, Sheldon, to fix the eyes for a moment on an object, it speaks of a characteristically searching gaze turned on an individual. Toe Johannes die Doper daar was, toe kyk hy en hy sien Jesus verbykom, en hy kyk met intensiteit, en hy sien deel. Hy sien wie hy is, hy sien wat hy is, hy sien die grootheid van God in Jesus Christus. Amen. En hy sê, upon Jesus as he walked, and he says, behold, meaning, hy sê vir die mense, hier rondom hom, he says to the people around him, he says, feast your eyes on the Lamb of God. Weet julle hoe wonderlik is dit? Amen. Hy sê vir hulle, hierdie mense wat rondom hom staan, daar was baie mense wat gedoop was. Daar's 'n prentjie wat Johannes het. Kyk, die Lam van God. Die een wat kom om die wêreld se sondes weg te vat. Nou, hier het ek nou nie op die bord nie, op die skytjie nie. Once again we see John the Baptist pointing beyond himself. He must have known very well that to speak to his disciples about Jesus like that was to invite them to leave him and transfer their loyalty to this new and greater teacher. And yet he did it. Johannes die Doper het geweet. Hy sê, daardie man, hy op een plek sê, ek is nie werd voordat Jesus gekom het, sê hy, as iemand wat na my kom, wie se skoenrieme ek nie werd is om los te maak. Hy is groter as ek. Hy het gesê, ek moet minder word en hy moet meer word. En hy sê vir sy disippels, dis so goed, ek sê vir die, hier's 'n ander prediker, ek wil vir die sê, daai ou, hy ken die woord. Wetende dat as hy dit sê, gaan julle dan almal soheen toe gaan. Dit is wat Johannes gedoen het. En yet he did it. There was no jealousy in John. Baie predikers vandag, as die ouens by 'n ander plek gaan besoek, dan het hulle hierdie skaapstelery. Wie van julle weet van skaapstelery? Gaan nie oor 'n kerk nie. Dit gaan oor die koninkryk van God. Amen. He had come to attach men not to himself but to Christ. There is no harder task than to take the second place when once the first place was enjoyed. But as soon as Jesus emerged on the scene, John never had any other thought than to send men to him. Hy het nie gesê, hou by my nie, bly hier by my. Acts 14:8. En in Lystra het daar 'n man gesit, wat magteloos was aan sy voete, krepel van sy geboorte af. En hy het nooit geloop nie. Hy het geluister terwyl Paulus spreek, en Paulus het die oë op hom geslaan. Selfde ding, to gaze intently. Behold earnestly, perceive, see, be sure, tell, understand. Toe Paulus daar bykom, toe kyk hy om, hy het nie net naam gekyk, hy sê, oor wie is jy? Wat wil jy hê moet ek vir jou doen? Nee, hy het naam gekyk en sy hele aandag aan hom gegee. En hy sien toe, dat hy geloof het om gesond te word.
en met groot stem en gesê, staan regop op jou voete, en hy het opgespring en begin rondloop. En toe die skare sien wat Paulus gedoen het, verhef hulle hulle stem en sê, in Lykaonies, die gode het soos mense geword en neergedaal na ons toe. Dit is 'n baie interessante storie oor daai wat ek nie nou van oor Paulus hulle wat gesien het as die gode. En dit is 'n baie interessante storie wat ek eendag vir u sal vertel. Nou kom ons by die volgende gedeelte. Nou onthou nou Paulus het gekom and when he saw that man, looked at him intently. He was searching and he looked and he saw faith arise in that man. Dit is hoekom hy sê staan op. Kom na die volgende gedeelte in Hebreërs. Ken jy die Hebreërs 11 vers 1? Geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop en 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Now the thing is, the key is furnished by verse 27 and we look at verse 27. But it says, as seeing him who is invisible, faith apprehends as a real fact what is not revealed to the senses. That is also in the Amplified Translation. It rests on the fact, acts upon it, and is upheld by it in the face of all that seems to contradict it. Faith is real seeing. In other words, when you walk by faith, you see things beyond the natural. You see things, you call those things which be not as though they are. Nou daarby sê ek nie, ons moet nou in hierdie climate situasie ingaan nie. Want werklik geloof, werklike geloof is om te sien wat God sien en nie om te sien wat die mense wil hê jy moet sien. Deur die geloof het Moses, ons gaan net aan die volk neem. Deur die geloof het Moses toe hy groot geword het geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word. Omdat hy verkies het om liever sleg behandel te word saam met die volk van God as om 'n tyd lank die genot van die sonde te hê en die smaak van Christus groter rykdom geag het as die skatte van Egipte, want hy het uitgesien na die beloning. Hy het met geloof uitgesien na die beloning. Deur die geloof het hy Egipte verlaat sonder om die toorn van die koning te vrees, want hy het volgehou soos een wat die onsigbare sien. Is dit waar? Ja. His flight showed that he finally renounced life at court. When he left Egypt, I don't think he went back home to get some clothes and all of that. Because when he spoke to the two Israelites that was fighting with one another, and they said to him, "Gaan jy ons doodmaak soos die Egiptenaars dit doodgemaak?" Jy weet hy is in die moeilikheid. En hy het toe gevlug. En hy het uitgegaan. He renounced life at court, and thus indicating by this decisive action that he was an Israelite and meant to share with his people.